En in die nuus om 4, oppositiepartye wil hulle spiere bult teen omstrede wetgewing. Solidariteit sal afdankings by APSA in die hof teenstaan en die platejoggie Gareth Kliff pleit skuldig in die hof. Oppositiepartye in die parlement sê hulle sal gesamentlike spierkrag gebruik om indien nodig die wetsontwerp op die beskerming van staatsinligting na die konstitusionele hof te neem. Alle oppositiepartye behalwe die Minority Front het besluit om indien nodig 'n vennootskap van samenwerking te vorm. Die president van COPE, Masoya Lekota, sê binne die samenwerking bly politieke partye steeds onafhanklik. Volgens die grondwet moet 1/3 van die parlementslede 'n aansoek steun om 'n wetsontwerp of dele daarvan as ongrondwetlik te verklaar. Lekota sê die veelpartye samenwerking is in die land se beste belang. There has been, in our view, a misinterpretation. There's been a suggestion that this is a ganging up against the ruling party. Now, we want to say quite emphatically, our cooperation is an act of patriotism. We are cooperating in defense of the constitution of our country. It is that we must preserve and protect. Masoya Lekota van COPE. President Jacob Zuma sê hy sal nie die bevindinge van die kommissie van ondersoek na die wapentransaksie vooruitloop terwyl die ondersoek nog aan die gang is nie. Zuma het gereageer op vrae in die nasionale vergadering wat aan die president gestel is. Die DA se parlementêre leier, Lindiwe Mazibuko, wou weet of Zuma beplan om wat sy genoem het die volledige en ongesensorde finale verslag van die kommissie van ondersoek na die wapentransaksie uiteindelik bekend te maak. Die president het so gereageer. I will not predict or prejudge the future. I will be guided by the recommendations of the report, including whether it should be made public or not. To do otherwise would unfairly prescribe to the commission the manner in which its recommendations should be framed. President Jacob Zuma. Barclays Bank oefen na bewering druk uit op sy filiaal Absa om die getal werkers by die bank af te skaal. Dit het die week tot 'n uittog van uitvoerende beamptes by die bank gelei, insluitende die raadsvoorsitter Garth Griffin. Die vakbond Solidariteit wat 200 lede by Absa het, sê die bank het met 'n nuwe ronde afdankings by sy kleinhandels en inligtingstegnologie departemente begin. Die personeelvakbond SASBUL het intussen hulle gaan die bank aanvat oor die manier waarop die jongste afdankings hanteer word. 'N woordvoerder van SASBUL, Comfort Duma. As a union we have actually had a meeting with the bank where a restructuring process was actually discussed in detail, which impacts on the retail and business bank. It won't be right for the bank to come to us and say they are actually going to be asking people to reapply for their positions when in fact they are actually retrenching them. We cannot be allowing that as a union to happen. Comfort Duma van die bankvakbond SASBUL. Solidariteit het intussen gesê hulle sal die afdankings formeel betwis. Absa het in 'n verklaring gesê hy het die betrokke personeel kans gegee om vir poste enige plek binne die groep aansoek te doen. Die bank het ook gesê hy het seker gemaak dat alle belanghebbendes insluitende SASBO ten volle geraadpleeg is in die verband. Daar word geraam dat sowat 3000 mense deur die afdankings geraak sal word. 'N woordvoerder van Solidariteit, Marius Kroukamp, sê dit is 'n voortdurende proses en van sy lede wat afdankingsbriewe ontvang het, is reeds besig met regstappe. Suid-Afrika het vir die tweede agtereenvolgende jaar bo aan die Wêreldekonomiese Forum se ranglys vir audit en verslagstandaarde geëindig. Dit het in die forum se verslag oor wêreldwye mededingendheid aan die lig gekom. Suid-Afrika is nommer 1 uit 139 lande. Die uitvoerende hoof van die Onafhanklike Raad vir Auditeure, Bernard de Gullas, sê die prestasie sal buitelandse beleggers vertroue waarskynlik 'n groot opstoot gee. We had been working on improving our auditing standards probably for the last 10 years or so, and we've put various initiatives in place to ensure that we can compete and comply with the highest possible standards in the world. And we started by adopting the international standards in 2005.
Bernard de Gullis van die Onafhankelijke Raad van Auditeure. Die radioplate jochie Gareth Cliff het in die Landdroshof in Pretoria skuldig gepleit weens oortredings van die padverkeerswet. Hy is tot 'n boete van R10.000 of 6 maande tronkstraf gevonnis. Hooflandros Desmond Nair het echter gelas dat Cliff se rybewys nie opgeskort word nie. Hy is vroeger van dese maand teen 'n snelheid van 182 km per uur in 'n 120 km sone naby Pretoria betrap. 6 mans wat aangekeer is na 'n mislukte roofpoging in Port Elizabeth verskyn in die streekhof in die stad vir 'n formele borgverhoor. Lede van Misdaad Intelligensie en die Nasionale Intervensie Eenheid het 'n aanval op 'n veiligheidsvoertuig gefnuik wat metale van die lughawe na 'n onderneming in die nywerheidsgebied vervoer het. Daar word beweer dat 'n bende van 13 rowers in 3 voertuie op die veiligheidsvoertuig losgebrand het. Die polisie het vinnig gereageer en teruggeskiet. 5 van die verdagtes is doodgeskiet, 2 is swaar gewond en 2 is vasgetrek. 2 verbygangers is in die kruisvuur raakgeskiet onder wie 1 dood is. Die mans word van verskeie misdade aangekla, insluitende moord, die onwettige besit van vuurwapens en ammunisie. In Egipte se hoofstaatsaanklaer het 75 mense van moord en nalatigheid aangekla in verband met die sokkeropstand verlede maand in die stad Port Said. Minstens 74 mense is in die geweld dood, die wêreld se grootste sokkerverwante ramp in 15 jaar. Onder diegene wat aangekla word is 9 polisielede en 2 minderjariges. Die onluste volg na 'n ligawedstryd in die stad waar ondersteuners van die tuisspan op die ander span se ondersteuners toegesak het. Baie getuies voer aan dat die polisie op die toneel niks gedoen het om die bloedvergieting te keer nie. En ten slotte weer die hoofnuus, oppositiepartye in die parlement sê hulle sal hulle gesamentlike spierkrag gebruik om indien nodig die wetsontwerp op die beskerming van staatsinligting na die konstitusionele hof te neem.